ons probeer maar 'n bietjie na sy veiligheid kyk. Bobby van Jaarsveld, dis almal die mense is mal oor hom, so ons probeer maar 'n bietjie kyk na sy veiligheid en wat die mense hulle mag gedra hierso, want almal wil aan hom vat en oor hom wees, so ons kyk wel dat die mense hulle gedra. Dis maar kry 'n bietjie ekstra mense in, ja, omrede dat die mense is 'n bietjie meer mense kom as hy is of as hy staan vir sy handtekeninge en foto's, so dan kry ons 'n bietjie ekstra sekuriteit in, ja. Hoe voel jy daaroor om 'n foto van jou girlfriend saam met Bobby te neem? 'N bietjie jaloers, ek moet sê, 'n bietjie, maar ja, ek kry baie foto's saam met haar. Ag, sy. Maar jy wou ook 'n foto saam met hom? Natuurlik wil ek. Ek bedoel, een keer. Dis Bobby van Jaarsveld, dis 'n once in a lifetime opportunity. Ag, sy. Sy's toe. Hoe die mense se tou vir al die kunstenaars. Nee, glad nie, dit is Bobby. Hulle moet sing klaar, ek wou aan die handtekening gee, as dan weer Bobby nog steeds besig om die handtekening te deel. Dit wil hoekom hy die mense se bak. Hoor jy, so hierdie ry is baie lank. Kom ons so langs as Jannie se een been. Te lang persoonlik. En hy het 'n vrou en 'n kind, maar dis punt in die wind. En hy het sy hare gedaai van die girls om soen. Baie lekker hoor.